Baie welkom bij vandaag se video eredienst. Die realiteit van hierdie digitale communicatie is dit. Nie een van ons is op hierdie gegeven oomblik op diezelfde plek nie. Ek is hier en jij is daar. Jouw problemen lyk nie soos my probleme nie. En my vreugdes lyk nie soos jou vreugdes nie. Die wonder is, God is deur sy gees hier bij mij en daar bij jou. Hij ontmoet elkeen van ons daar waar ons is. Waar jy jouself ook hierdie oomblik mag bevind, groet ek jou met genade en vrede van God die Vader, die Seun, Jesus Christus en die Heilige Gees. Kom ons sing een lied saam tot eer van die Here. Die thema van vandaagse boodskap is, hy praat sag met my. En ons gaan saam lees uit die bekende gedeelte in Markus 4. Maar voor ons lees, kom ons bid saam. Vader Heer, in verwondering oor u grootheid, u glorie en u almag. In verwondering oor u trou, u liefde, en u genade, in verwondering oor alles wat u van ons weet, en steeds ons God wil wees, kom buig ons laag voor u. Al dwaal ons weg, al stel ons mekaar en onszelf hoeveel keer te leer, al leer ons nie uit ons foute nie, u skryf ons nie af nie, u begelei ons tree vir tree, na die lewe wat u vir ons beplan het. Here, kom doen dit ook vandag. Leer ons wie u is. In Jesus naam. Amen. Markus 4 vanaf vers 35. Laat daar die middag sê Jesus vir sy disippels: "Kom ons vaar oorkant toe." Hulle toe die mense wat daar was, daar laat bly en hom saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars en die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom toe wakker en sê vir hom: "Meneer, gee dan nie om dat ons vergaan nie." Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see: "Hou op, bedaar." Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle: "Waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie?" Hulle is met groot ontzag vervul en het vir mekaar gesê: "Wie kan hy toch wees?
dat zelfs die wind in die zee omgehoorzaam. Rembrandt van Rijn was een uiterst begaafde kunstenaar. Hij heeft vooral portretten, ook zelf portretten geschilderd, en een hele paar Bijbeltonele waar hij hemzelf ivers in hierdie Bijbeltoneel zou inskilder. Dit is precies wat hij met hierdie schilderij oor ons gelezen gedeelte gedoen het. In die oog van die storm skilder Rembrandt die boot, en in die boot vir Jesus, die disciples en homself. Maar voor ik vir julle wys waar Rembrandt is, wil ik jouself eerst vragen: waar sien jy jouself in hierdie boot? Want sien, dis wat een goeie kunstenaar doen. Hulle trek jou in hulle kunstwerk in. Vir baie van ons is het niet moeilijk om onszelf in hierdie bootjie te sien. Die donker en al die skadewees wat Rembrandt in hierdie skilderij gebruik, die onstuimige see en die reuse golwe wat dreig om die bootjie om te gooien, beskryf iets van die wind en die storms wat ons leefwereld sedert 2020 tref. Hierdie storm lyk nie vir almal precies diezelfde nie, maar baie van ons bevind onszelf tans in een storm, en die vraag is, hoe laat hierdie storm jou voel? Indien ons naar die disciples se reaksie kyk, sien ons iets van ons eie emoties. Kyk saam met my waar jy jouself sien. Dalk voel jy soos hierdie disciple voor by die boeg van die boot. Met al sy ervaring as professionele visserman, kyk die ander manne op na hom. Hy kan nie wys dat hierdie storm sy hok skud nie. Hy lei met sy voorbeeld en voel die verantwoordelikheid rus vierkantig op sy skouers. Dalk sien jy jouself in hierdie drie manne, waarskynlik ook ervare vissermanne, die wind het die seil geskeer en hulle weet, as hulle hierdie storm wil oorleef, moet hulle onmiddellik die boot herstel. In hulle gemoed is daar een dringendheid wat hulle laat skarrel. Dalk is jy hierdie man wat deur een geweldige golf getref gaan word. Jy hang vir lewe en dood met een hand aan een baie ding toukie en jy voel desperaat. Al wat jy wens is om net te oorleef. Meeste van die bemanningslede is waarschijnlijk bekommerd. Maar hierdie man sy uitdrukking vertel van een angs. Sy hele lyf is in mekaar getrek en hy kyk met een angs en vrees na die enorme golf wat die boot gaan oorstroom. Hy bewe letterlik van angs. Hierdie disipel hou sy kop vas. Hy lê oor die kant van die boot en het lyk asof hy enige oomblik kan opgooi. Die storm en die angs het hom fisies oorweldig. Dalk ervaar jy ook fisiese simptome van al die opgebouwde spanning van die afgelope jaar. Hierdie twee disciples lyk kwaad, omdat Jesus in hulle storm slaap. Die een skud hom wakker en die ander een skree, meneer, gee dan nie om dat ons vergaan nie. Dalk is het waar jy op die oomblik is. Jy verstaan nie. Jy voel kwaad. En jy vra hoekom. Die man in wit lyk asof hy homself van alles en allemaal onttrek het. Sy rug is na ons gedraai, maar so kyk hy ook weg van Jesus. Dalk voel jy soos hy, ontnugter, nie oor die storm nie, maar dat Jesus in jou storm aan die slaap geraak het. By Jesus' voete is een figuur wat ons makkelijk kan miskyk. Die knielende disipel buig met vertroue en eerbied voor Jesus te midde van die verskriklike storm. En heel achter in die boot is daar een disipel wat die boot probeer stuur. Hy is waarschijnlijk ook een ervare visserman wat in beheer van die boot gestel is. Sy hande klou en sy bene skop vas. Hy probeer beheer behou. Hy kyk na Jesus
wat so nabij is, maar toch so ver voel. En die heel laaste, die man in die blauw met zijn hand op zijn voorkop, wat direct voor ons kijkt. Dit is niemand anders nie als Rembrandt zelf. Hij kijkt naar ons met die vraag: waar is jij? Hoe laat hierdie storm jou voel? Indien ek naar hierdie storm kyk, en naar die disciples op die boot, dan zie ik mijzelf in meer als een van die figure raak. Soms voel ik meer hier en soms voel ik meer daar. Ik denk Rembrandt het vanuit hierdie skilderij na homself gestaar en homself daaraan herinner om God te vertrouwen, te midden van al zijn storms. En zijn storms was baie. In zijn leeftijd moest hij zijn vrouw en 4 van zijn 5 kinders begraven. Tijdens een recessie is zijn huis en al zijn bezittings verkoop. Maar ten spijt van al die storms teken Rembrandt homself in Jezus zijn boot. Dis waar hij tijdens die storm wil wees, samen met Jezus. Indien jij vandaag naar jullie schilderij kijkt, waar zie je jezelf? Hoe laat die storms jou voel? Ik denk dikwijls is ons skaam om eerlijk te wees oor hoe ons voel. Ons weet waar ons veronderstel is om te wees. Ons weet hoe ons veronderstel is om te voel. Maar ons worstel en ons is skaam om te erkennen waar ons is. Ons denkt niemand zal verstaan nie. Mensen zal geskok wees en my waarschijnlijk veroordeel. Mijn vriend, maak niet saak waar je vandaag is nie. Maak niet saak hoe je voel nie. Ek het vir jou goeie nuus. Marcus wil hê dat ons saam met die disciples sal ontdek wie Jesus is. Want wanneer ons verstaan wie hij is, kan ons meer uit geloof reageren. Marcus vertel vir ons dat Jesus tijdens die storm op die bank in die achtersteuwe van die boot geslaap het. En een mens wonder toch of Jesus wat slaap niet deel van die disciples se angst was nie. Sou die disciples steeds so angstbevangen gewees het as Jesus wakker was? In hulle krisis het die slapende Jesus waarschijnlijk vir hulle 'n groter angst als die storm self gebring. En nou moet ons onszelf afvragen: is dit nie die rede hoekom ons oorweldig, angstig, desperaat, kwaad of dalk ontnuchter voel nie? Soms voel dit ook vir ons of Jesus slaap terwijl ons bezig is om te sink. Ons verwoord het net anders. Ons sê, ek bid, maar het voel of die Here nie hoor nie. Het voel of hy nie sien waardeur ek gaan nie. Het voel alsof God afwezig is. Wanneer die disciples Jesus in hierdie boot wakker maak en vraag, meneer, gee u nie om nie, wat is Jesus se reaksie? Vers 39, toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het een groot stilte gekom. In contrast met die groot storm en die harde bestraffing waarmee Jesus die wind aanspreek, lees ons, kom daar een groot stilte. En in hierdie stilte vraag Jesus 2 vrae. Waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Sommige verklaarders interpreteer hierdie woorde van Jesus as 'n vermaning tot geloof. Maar vriende, vir disippels wat steeds getraumatiseerd is, vir mense wat geteister word deur die storms van die lewe, mense wat onseker is of God hulle nooit sien en hulle nooit krete hoor, is een vermaning tot geloof hier onwaarschijnlijk.
as ek deur die pyn van 'n storm gaan, as dit vir my voel asof ek die storm alleen moet afweer, help dit nie om te hoor, jy moet meer glo, of jy moet net harder probeer nie. Nee, dit maak my eerder moedeloos. Dit maak die druk en die pyn wat ek ervaar net soveel erger. In die groot stilte vra Jesus, waarom is julle bang? En het julle dan nie geloof nie? Hy bestraf die wind en die see, nie sy disippels nie. Hy is nie gefrustreerd of ongeduldig met hulle nie. Nie veroordelend of teleurgesteld nie. Nee, in hierdie oomblik van stilte, vat hy hulle by die hand. Hy hou hulle vas en leer hulle wie saam met hulle in die boot is. Sy twee vrae impliseer dat het onnodig was om bang te wees. Na sy twee vrae is die disippels nie verlee of skaam oor hulle gebrek aan geloof nie. Nee, in vers 41 lees ons, hulle is met groot ontzag vervul. Wanneer Jesus die storm stil maak, doen hy wat in die Ou Testament slegs deur God vermag kon word. Jesus wys hier dat hy mag oor die chaos magte het. En so leer die disippels, daar is meer aan Jesus as wat hulle tot op daardie stadium gedink het. Hulle besef al hoe meer wie Jesus werklik is. Jesus begelei geduldig sy disippels van die een situasie na die ander tot geloof in hom. Die feit dat Jesus self sy disippels kies en aan hulle die geheime van die koninkryk van God gee, beteken nie dat hulle geloof en vertroue outomaties gaan regkry nie. In die breër konteks van die Markus Evangelie dien hierdie woorde van Jesus 'n groter doel. Dit herinner ons dat die disippels steeds op reis is na ware geloof. En so is Jesus ook met ons op reis. Jesus kom bevestig deur hierdie wonderwerk sy goddelike mag. Hy is meer as 'n mens. Hy is God, omdat dit hy is wat saam met hulle op die boot is, hoef hulle nie bang te wees nie. Sy teenwoordigheid neem nie net die storm weg nie, maar juist die vrees, die storm binne in hulle. En dit is met hierdie goddelike mag waarmee hy sy disippels bemagtig en uitstuur. En soos hy in daardie oomblik van stilte sy disippels geduldig vashou, herinner die Heilige Gees ons vandag ook aan Psalm 121 wat sê, Hy wat jou beskerm, slaap nooit. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die God wat ons aanbid, is altyd wakker. En dink aan die belofte van die Heilige Gees. Jesus sê in Johannes 14 vers 16, Ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur, om vir ewig by julle te wees. Mag die wete van die Heilige Gees se onbeperkte teenwoordigheid in jou lewe jou bring by vrede. Selfs as jou boot vol water raak. Jy hoef hom nie wakker te maak nie, jy hoef hom nie wakker te bid of wakker te skree of wakker te laat skrik nie. Hy is altyd wakker. Hy sien jou sit en jou opstaan. Hy hou jou vas, selfs al raak jy moeg en bang.
hy sal altyd betyds opstaan. En al raak ons soms angstig tydens die storms van die lewe, is dit belangrik om ook te weet dat hierdie almagtige God geduldig met ons is. Hy begelei ons liefdevol tot 'n ware geloof. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U genade en barmhartigheid het. Dat U vol liefde is en veral lankmoedig. U weet hoe dikwels ons bang is. U weet hoe dikwels ons geloof onsigbaar klein is. Ook vir ons kom wys U vandag weer dat U die storms in en om ons kan stilmaak. U laat vaar nie die werk van U hande nie. U sal ook die goeie werk wat U in ons begin het eind uitvoer. U gee vir elkeen van ons om. Here, ons stel opnuut weer ons vertroue in U. Dankie dat ons weet dat U in ons storms by ons is. Help ons om U te sien. Amen. 'n Dankoffer is altyd eerstens aan die Here. En die gemeente gee vir jou die geleentheid om die koninkryk van God hier te bou. Dankie aan elkeen wat tydens hierdie stormtyd getrou ons gemeente se bediening ondersteun. Jou bydrae stel die gemeente in staat om daagliks 'n boodskap van hoop te leef. Ons kan 'n oor wees wat luister en 'n skouer om op te huil. Begeleiding en gratis terapeutiese dienste vir mense in nood. Dankie vir jou deelwees daarvan. Liewe gemeente, enkele afkondigings. Ons herinner aan die virtuele Ester Vrouwekonferensie, eerskomende Saterdag 13 Februarie, saam met Elsa Meyer. Op die WhatsApp broadcast wat ons vandag uitgestuur het, is daar 'n skakel wat jy kan gebruik om in te skryf vir hierdie konferensie. Dieselfde skakel sal ook tot Vrydag op ons gemeente se webblad beskikbaar wees. Dan is ons dankbaar oor die goeie nuus dat fisiese eredienste weer toegelaat word. Ongelukkig is dit tans net vir 50 persone en die bedieninge betrokke is besig om planne te maak en alles gereed te kry sodat ons Sondag 21 Februarie weer in die kerkgebou kan begin. Ons sal binnekort detail inligting kommunikeer van of jy vooraf moet registreer of dalk moet bespreek. En ons maak ook planne om 'n hoë kwaliteit direkte uitsending na die saal te stroom as 'n oorvloei lokaal. Dan is dit met leedwese wat ons verneem het van die afsterwe van Tannie Daleen Kreer, Tannie Alida Bauer en Tannie Alma Kutsie. Ons harte gaan uit na hulle gesinne en familie in hierdie tyd. Ontvang die seën van die Here. In jou storm seën die Here jou met sy teenwoordigheid. Hy sal jou nooit alleen laat nie. Mag jy ook met ontsag vervul wees as jy hom in jou storm sien en mag hy rus in jou gemoed bring. Amen.